Vriende, goeiemôre. Dis Dinsdag die 6de Mei en ons is by Koffiekuier 938. Nou, die afgelope naweek, Sondag by ons erediens, het ons stilgestaan by Handelinge 9, sodat ons ook Vrydag so 'n bietjie in die Koffiekuier oor gesels het. Nou, die bekende verhaal van Saulus wat tot bekering kom, Paulus op die Damaskuspad. Nou, ons weet mos nou, en ek het Vrydag ook dit gesê, dat ons heel eerste van hierdie jong man Saulus lees in Handelinge 7, daar die laaste vers, waar hulle vir Stefanus gestenig het, en dan lees ons dat die getuies het hulle klere neergesit, daar by 'n jong man met die naam Saulus. En dan lees ons so in Handelinge 8 van Saulus wat hom beywer het teen die Christendom, teen die verkondiging van hierdie Jesus en sy volgelinge, en in hoofstuk 9 se begin dan hoe hy op pad was na Damaskus toe met bekendstellingsbriewe aan die sinagoges, juis om die volgelinge van Jesus daar te gaan vervolg, om hulle eintlik uit te roei, om man en vrou, maak nie saak wie dit is nie, hy wou hulle gevange neem, Jerusalem te vat, en dan nou daar aankla ook. En dan is hierdie gebeure waar Paulus op Damaskus se pad, hierdie ervaring het van die helder lig wat skyn, die Here Jesus wat vir hom vra, waarom vervolg jy my? En ons ken die geskiedenis van sy bekering, ingrypende bekeringsverhaal. Maar dan, vriende, soos wat ek dit ook Sondag in ons erediens gesê het, moet ons onthou, dat ons verlede en dit wat ons gedoen het, het 'n invloed in ons lewe, in die hede, nou, maar ook in die toekoms. En alhoewel ons verlede nie ons toekoms bepaal nie, ons is nie slagoffers van ons verlede nie, is dit tog so dat 'n mens ook bietjie moet rekening hou met waar jy vandaan kom. So lees ons dan nou in Handelinge 9 se tweede gedeelte, daarvan van vers 19 se tweede deel af, dat Paulus in Damaskus preek, na hierdie ervaring wat hy gehad het. Hy het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly, en vers 20 sê, en dadelik in die sinagoge, onthou nou waarheen hy juis op pad was om die volgelinge van Jesus te gaan uithaal, het hy in die sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is. Nou, en ek het dit Sondag ook gesê in die erediens, ek kan my nogal indink, dat 'n klomp mense gesê het, nou, wow, wat gaan hier aan? Hierdie ou wat ons gehoor is ywerig om die Christene te vervolg. Nou verkondig hy dat Jesus, hierdie Christus, die Seun van God is. En dan sê vers 21, sê Lukas vir ons in hierdie verhaal, almal wat dit gehoor het, was verbaas en het gesê, is dit nie die man wat in Jerusalem die mense wat hierdie naam aanroep wou uitroei nie? So, Paulus moet so 'n bietjie hierdie stukkie van sy verlede, hierdie geskiedenis loop so vir 'n oomblik saam met hom, maar hy het hom nie laat afsit nie. Vers 22 sê, Saulus het al hoe kragtiger gepreek, en die Jode wat in Damaskus woon in die war gebring te bewys dat Jesus die Christus is. En dan gaan Lukas nou met hierdie gedeelte aan, en dan sê vir ons in vers 26, Saulus het na Jerusalem toe gegaan, teruggekeer dan nou, en probeer om daar by die volgelinge van Jesus aan te sluit, maar almal was vir hom bang, omdat hulle nie kon glo dat hy 'n volgeling van Jesus is nie. Nou, vriende, ek gaan nou nie vanmôre alles herhaal wat ek nou Sondag ook in die erediens gesê het, jy is natuurlik welkom, as jy nie ingeskakel het op ons gemeente se YouTube kanaal nie, om sommer daardie erediens die boodskap rondom hierdie te gaan luister. Ek wil vanmôre eerder vir jou uitnooi om weer so bietjie na te dink oor jou lewe. En almal van ons het nie die Paulus ervarings op 'n Damaskuspad rondom ons bekering nie. Maar elkeen van ons wat vanmôre hier saam sit en 'n koffietjie drink, sal kan getuig van 'n tyd in ons lewe waar ons verder van die Here af geleef het, en tye wat ons nader aan God geleef het. Ervarings wat ons gehad het, dinge wat ons gedoen het, 'n stuk ongehoorsaamheid dalk wat gemaak het, dat ons onsself so 'n bietjie wegskuif van die plan wat God vir ons lewens het, en dan tye wat 'n mens regtig sê, maar hier leef ek in afhanklikheid van die Here al hoe meer, en dan beleef jy ook, dat dit amper voel asof God baie naby aan jou gekom het. Nou is die uitdaging natuurlik, dat daar heel wat van ons is, en ek sê ons vriende, wat ek sit ook maar met hierdie dinge in my eie lewe, wat terugdink aan goed wat ons gedoen het, of gesê het, of gedink het, of 'n tyd in ons lewe, waar ons dalk verder van die Here af was, waar ons in 'n stuk ongehoorsaamheid geleef het, en baie keer word ons half gevange
geneem deur daardie omstandighede. Die beeld, die metafoor wat ek Sondag in die preek ook gebruik het, dis baie keer soos 'n anker van 'n skip wat ons vastrek en amper aftrek, dat ons nie kan vorentoe beweeg in die rigting waar God ons juis wil gebruik nie. Maar dan is die wonder van die evangelie, die goeie nuus, dat ons juis ook in hierdie verhaal van Paulus, kan hoor dat God nie ons verlede soos 'n anker in ons lewe wil gebruik nie. Maar dat die Here Jesus deur sy kruisdood en sy opstanding, die feit dat hy vir ons nuwe lewe moontlik maak, dat hy as ware daai ankertoue knip, sny en sê nee, jy hoef nie 'n slagoffer van jou verlede te wees nie. Jou verlede moet jou eerder stuur soos 'n roer van 'n skip om jou uit te bring op die plek waar ek jou wil gebruik. En dan wil ek nou sommer al klaar so 'n bietjie vorentoe vat na die naweeks wat kom se teksgedeelte toe. Daar's baie van ons wat sê, maar weet jy, ek is nie 'n Saulus, 'n Paulus wat hierdie woorde het om soos 'n apostel te gaan getuig en sendingreise te onderneem en al daardie dinge nie. Maar daar is die klein, alledaagse, doodnormale dinge, dade van gehoorsaamheid, waar ek en jy tog kan ervaar dat die Here ons lewe stuur en dat hy my en jou gebruik om sy koninkryk hier op aarde te bou. So, kan ek jou uitnooi. Dink 'n bietjie vandag na oor daardie momente, tye, insidente, hoe jy dit ook al wil beskryf in jou lewe, waar jy voel maar dit dreig om jou vas te vang, dit dreig om jou vas te hou, dat jy nie kan ontwikkel en word die mens wat God jou bedoel het om te wees nie. En bring dit na die Here Jesus toe. Kom sit dit vandag voor sy voete neer en kom sê, bid dit saam met my en sê, Here, hier is ek, hierdie ding in my lewe is vir my moeilik, dit hou my vas, dit hou my terug, maak my vry daarvan. En vertrou dan die Heilige Gees om daardie vrymaak vir jou waar te maak ook in jou lewe, sodat jy kan ontdek waarheen God met jou lewe op pad is. En vriende, dis ook 'n proses wat 'n mens mos nou nie net doen terwille van jouself om vry te kom van jou verlede nie. Dis juist sodat ons kan sê, Vader, stuur my nou daar waar U my wil hê. Gebruik my in U koninkryk. Dalk is dit doodeenvoudig om vandag 'n telefoon op te tel, te bel of 'n boodskapie te stuur vir iemand wat jy weet deur 'n moeilike tyd in sy of haar lewe gaan. Dalk is daar bure van jou wat swaar kry, wat alleen is, wat eensaam is. Ryk bietjie uit, stuur bietjie 'n boodskap, gaan bedien op 'n manier die liefde van die Here Jesus ook aan daardie mense. Dalk weet jy van iemand wat swaar kry omdat hulle met 'n las van die verlede, 'n anker van die verlede loop. Gaan getuig oor die vryspraak in Christus. Gaan vertel vir hulle dat hulle by die Here Jesus kan vrykom ook van hierdie dinge. Vriende, want dis hoekom die Here Jesus aan 'n kruishout gesterf het en die dood oorwin het, sodat ek en jy die lewe kan hê waarheen God wil hê ons moet gaan. Daai lewe kan hê waarvan Jesus self praat in Johannes 10:14, 'n lewe van oorvloed, 'n lewe in God se teenwoordigheid. Dis ons roeping. Dis die uitnodiging vir my en jou as mense wat sê dat ons glo in die Here Jesus Christus. Kom ons bid saam. Ag Vader, dankie dat ons vanmôre ook opnuut kan hoor en kan sien eintlik uit hierdie hele lewensverhaal van Paulus, dat U 'n God is van tweede kanse, 'n God is van nuwe begin maak. En dat U, Here, nie daar op die Damaskuspad vir Paulus gesê het, kyk Paulus, laat ons nou met mekaar praat oor al die goed wat jy aangevang het teen my nie. Maar dat U doodeenvoudig vra, waarom vervolg jy my? En hom uitnooi tot 'n nuwe lewe, waar U hom kragtig gebruik. U doen dit, Here, ook vir my en vir elkeen wat vanmôre saam met my 'n koffietjie drink. Dankie Here Jesus dat ons U kan vertrou daarvoor. Dankie dat ons in die woord ook kan lees dat ons wat ons hoop en ons vertrou in U stel, nooit teleurgestel sal wees nie. Ons bid dit vandag in U wonderlike naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n heerlike Dinsdag verder. Ons het 'n besige dag, ek self, en deel daarvan waarna ek wonderlik uitsien, is om 'n tydjie saam met Mina Rousseau, een van ons lidmate daar uit Oeverkruin in Pretoria te kuier ook, en so 'n bietjie ook met haar weer bande op te tel, en te deel van die verhaal wat God met elkeen van ons se lewens het. Geniet jou koffie, geniet jou week, ons gesels Vrydagoggend
weer met mekaar saam. Mooi loop.